Dat mannen wat zo'n bol zijn. Brand je lichtjes. Kom eens kijken, dit is die dames van ons vanavond weer verder zal. Die gewone groen vlag is uit natuurlijk na het incident. Dat begin ons met die gewone groen vlag en niet die roze vlag. Het is een goede begin hier zo. En dat is weg. Denk zo met hij. Kan ik je net zo een spit van de groene vlag. Precies die laan aan Pretoria is, wat in die poorte was en die kom sy nog steeds weer neer. Louise wat daar die tweede positie nou onderskryf het met Colette die derde. In die tweede positie, en dat is vir Louise. In die derde positie, en dat is vir Colette. En in die vierde positie, en dat is vir Anita. Dis die dames wat mekaar in strijd aansê. As jy een ronde met wil is, in die tweede positie is Louise. Hier kom hy dan weer, kom ons kyk as hier, by niks. Daar komt Anita vracht die waar in die derde positie kom skyn sy aan. Ja, so van die skaalbal van ja, ek het dit. My muziekmanne is reg, my muziekmanne